En dan die derde span van Durbanville Hoërskool wat nou op die veld is. Afskop gaan nou plaasvind in die wedstryd is aan die gang. Net oor die 10 meter lyn is dit Durbanville wat die bal het. Cole Jafta wat die bal insit. Goeie skram, dit lyk amper soos 'n vaskop. Nee, steeds bal in besit. Agste man van Buren Geduld wat die bal opgetel het, beweeg vorentoe. Nog steeds is dit balbesit aan die kant van Melkbos. Weer eens Jafta wat die bal het, gee dit na Joel. Joel hardloop met hom uit aan die regterkant toe. Ongelukkig is dit een van die manne van Durbanville wat nie die verdediging kan opsit nie en is die nommer 30. Joel Marie wat die skop gaan waarneem. Sit hom in die middel van die poeilik en verhoed dus op hierdie manier vir Durbanville. Ons Christian Pienaar wat die bal het. Shetland dra die bal, Shetland wat 'n baie sterk voorry is, maar dit is Melkbos wat ons terugvat. Weer eens Werner Koen. Weer oor die manne, amper oor die doel en ek dink ons is so 'n meter of wat van die doellyn af. Op hierdie stadium is dit Luke Vos wat oorval, maar hy's net kort van die doellyn, net kort van die doellyn. Skeidsregter sy arm uit, wys weer eens 'n strafskop en hy ken die drie toe en dis Shetland. Christian Pienaar wat palle toe mik. Hy maak so, gee die 2 punte by. Goeie verdediging op hierdie stadium deur Melkbosstrand. Bal uit na Shetland Mabuja wat reeds 'n 3 gedruk het. Val hy oor die doellyn vir sy tweede 3 wat hy het. Shetland Mabuja wat goeie spel lewer. En is Christian Pienaar wat so en Joel Marie maak. Christian Pienaar wat die bal insit hierso. Goeie skram met hierdie twee voorrye wat Durbanville het, kan 'n skram nooit terugbeweeg nie. En is Jos de Lange wat 'n skitterende breekslag hier doen. Binne 10 meter omtrent van die doellyn af. White wat weer eens die bal uit na JP toe. JP op die buitekant. Ongelukkig word sy voete onder hom uitgeneem. En dit is dan ook die balbesit nog steeds in die hande van Durbanville. Weer eens hierdie pak voorspelers wat hard speel vandag, wat vorentoe beweeg met die bal. Gaan die bal weer uit na Sebastian Nel. Sebastian Nel wat hard vorentoe werk, ook bekend as Tamati hier by die skool. Weer eens hier kom Werner Koen, hy gaan vorentoe, maar hulle besluit Werner, jy gaan nie verder as dit nie, maar weer eens kom dit Shetland se Mabuja wat die bal hier dra in. Dit is dan Shetland wat vir sy derde 3 oor die doellyn val. Weer eens, ek sê jy net nie stop nie. Telling wat dan nou op beweeg van 14 na 19 punte en dit nie veel van 'n wind wat hier is nie. Maak jy 'n fout nie. 2 punte by, ag 3 punte by. Waarneem vir ons. Druk word toegepas. Ruben de Lange wat die, ekskuus, nou sê ek Jay. En dis die skram van agste man van Melkbos wat die bal optel en dis Bjorn Geduld. Bal gaan uit. Joel Marie wat die bal skop. Tikskoppie oor die koppe van Durbanville met afskop gewees hier deur Durbanville Hoërskool wat druk, hard druk toepas hierso en dit is dan Patrick wat die bal dra. Patrick wat hier om hulle beweeg. Weer eens voet, ligte voetjie op die bal. Joel de Lange wat die bal probeer agter so dribbel sokkerskop deurgee, maar is die druk van Durbanville wat toegepas word hier ag van en is die span van Melkbosstrand wat vir Sebastian Nel in die lug hou daar. Omgekeerde besit in die hande van Melkbosstrand hier so 'n guldige geleentheid vir Durbanville wat nie kan afrond nie en dan is dit 'n bal wat agter afgeslaan word deur Joel Marie en dis Luke Vos wat en dis Christian Pienaar wat ook so Cole Jafta wat die bal insit. Goeie skram hier so aan die kant van Durbanville. Skeidsregter sê onthou net 1,5 meter. Marie wat die bal uitgee na hulle 15 vleuel, linkerkant se vleuel wat Hierdie man het spoed, hierdie man het spoed, hy beweeg baie goed. En dis Jos de Lange wat daar buitekant is. Ongelukkig kry hulle nie die geleentheid nie. Maxwell probeer die ou balletjie wat vorentoe geskop word deur Melkbosstrand en is Jos de Lange wat sterk hardloop met die bal, balbesit wat hy het. Nog steeds is die balbesit in die hande van Durbanville. En dit is Wade Joseph wat